Vrienden, baie welkom by hierdie geleentheid wat ons kan saam wees. Ek vertrou dat het met jou goed gaan, dat jy gezond is, dat jy veilig en warm is, en ek wil jou regtig uitnooi om in hierdie oomblikke jouself ook aan die Here oor te gee en toe te laat dat hy deur sy gees met jou sal werk en met jou sal praat. Kom ons gee geleentheid om ons kersen aan te steek. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om hier te wees en te weet dat U saam met ons is. Ons wil saam getuig. Dis die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. En ons wil U roem en ons wil U eer en ons wil U lof besing omdat U die grote koning is. Koning oor die heelal, koning oor die aarde, maar uiteindelik ook koning en Here van ons lewe. Amen. Liefdes, genade vir julle, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Ek lees vir ons vanoggend uit Genesis 45. Genesis 45, verdere gedeelte in die Josef verhaal. En dit lui soos volg, die eerste vers: Josef kon homself nie langer bedwing voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het hulle allemaal beveel om van hom al weg te gaan, en daar was van die wat hom gedien het nie een by hom, toe hy hom aan sy broers bekend gemaak het nie. Hy het so hard gehuil dat die Egiptenaars en die mense en die farao's op een lys dit gehoor het. Toe sê Josef vir sy broers: Ek is Josef. Leef pa werkelijk nog? Sy broers kon hom nie antwoord nie, hulle was te bang vir hom, maar hy het vir hulle gesê: Kom na my toe. En toe hulle nader kom, sê hy: Ek is julle broer Josef. Julle het my verkoop en ek is Egipte toe gebring, maar julle moet nie nou sleg voel of bang wees omdat julle my verkoop het nie, want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Dis nou maar die tweede jaar van hongersnood in die land. Daar lê nog 5 jaar voor waarin daar nie geploeg of geoes sal word nie. God het my voor julle uitgestuur om vir julle oorblyfsel in hierdie land te laat oorbly, om julle aan die lewe te hou en sodat baie aan die dood sal ontkom. Dis nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. Hy het my laat aanstel as die farao se raadgewer en as bevelhebber oor sy huis en as regeerder oor die hele Egipte. Gaan dadelijk na pa toe en sê vir hom, so sê pa se seun Josef: God het my aangestel as regeerder oor die hele Egipte. Kom na my toe, moenie talm nie, kom bly in die Gosenstreek. Dan is pa na by my, pa en pa se seuns en kleinseuns, die kleinvee en die grootvee en alles wat pa besit. Ek sal vir pa daar onderhou, want daar lê nog 5 jaar hongersnood voor. So sal pa nie verarm nie, pa en pa se familie en almal by pa. Julle sien self en my broer Benjamin sien dit ook. Dis ek wat met julle praat. Julle moet vir pa vertel van al my mag hier in Egipte en van alles wat julle gesien het. Maak gou en bring vir pa hierheen. Toe omhels Josef sy broer Benjamin en hy huil. Ook Benjamin het op sy broers se skouer gestaan en huil. Josef het al sy broers gesoen en daar by hulle gestaan en huil. Eers daarna het sy broers met hom begin praat. Kom ons lees tot sover toe. Vriende, hoofstuk 45 het 'n lang aanloop. Ons het verlede week daarby begin toe ons hoofstuk 37 gelees het. As jy reg onthou, was dit die gedeelte waar die broers, wat hy homself nou aan bekend stel, in hoofstuk 45 nie baie genee was met sy drome nie. Hy het nie gehou van sy drome nie, soveel so dat hy hom in 'n put gegooi het. Uiteindelik vir hulle pa vertel het, hy is dood, om later verkoop het aan handelaars. Hy het uiteindelik in Egipte opgeland, op verskillende maniere met die lewe te doen gekry in Egipte, en uiteindelik dan as die bevelvoeder in die farao se paleis
land sy broers by hom op. Soveel so dat in die emotionele oomblik hy dit nie langer kon uithou nie, dat hy die mense in Egypte wat hom gedien het weggestuur het en dat hy vir sy broers gesê het, ek is Josef, julle broer wat julle verkoop het. En die mens dan onthou dat hulle stom geslaan was, nie geweet het wat om te sê nie, hy moes eers vir hulle vertel wat gebeur het, hoe hy uiteindelik opgeland het, waar hy opgeland het, en dan as hulle baie gehuil het, en al baie emosie was, mekaar skouers, mekaar gesoen groet het, toe het hulle eers met mekaar gepraat. En so gebeur dit in ons gesinne, dat daar baie emosie in ons gesinne is. Daarom is gesinne plekke van veiligheid, ruimtes van veiligheid, waar ek en jy persoonlik kan groei en ontwikkel. Dis 'n plek waar ek kan foute maak, waar ek eintlik kan jammer sê en weer 'n keer probeer. Waar ek uiteindelik leer wat versoening is, wat ek leer oor vergifnis, wat ek leer om nuut en oor te begin en uiteindelik tweede en derde en vierde kanse vir mekaar te gee. Dis 'n verhaal vol emosie. Maar ons word tog genooi om onder die emosie te raak te sien dat daar 'n dieper verhaal is. Dis in vers 5 wat Josef vir sy broers sê, julle moenie nou sleg voel of bang wees omdat julle my verkoop het nie, want dis God wat my vooruitgestuur het sodat lewens gered kan word. Vers 8 sê hy vir hulle, dis nie julle wat my hierheen gestuur het nie, maar God. So uiteindelik wat hy hier vir ons kom sê is dat al die emosie wat ons in die lewe het, kry uiteindelik sy betekenis wanneer dit in die raam van God se groter plan inpas. So wanneer Josef hier in hoofstuk 45 met sy broers praat, het daar 'n klomp groei in sy persoonlike lewe plaasgevind. Hy is by 'n punt in sy lewe waar hy die omstandighede wat hy deur is van die put tot op daardie dag kon beleef en ervaar as deel van God se stuur van hom in hierdie wêreld. En as gestuurde het ek 'n roeping. En as iemand wat 'n roeping het, glo ek God het 'n plan met my lewe. En my plan, hierdie plan wat God met my lewe het, pas in God se groter plan met die wêreld in. En ek en jy word genooi om elke dag te leer oor hierdie plan, om onsself in te oefen om hierdie plan raak te sien en al meer deel te wees van God se werksaamhede in hierdie wêreld, in sy koninkryk. Om raak te sien dat God elke dag in my lewe getrou is, dat God elke dag in my lewe sorg. So die groei wat daar by Josef plaasgevind het, het vir hom insig gegee. Insig dat, omdat hy gestuur is, dit wat sy broers hom aangedoen het, uiteindelik tot sy bes wil meegewerk het, ten goede uitgewerk het vir hom en vir hulle. Wil een mens dadelijk sê, as jy na hierdie verhaal kyk, daar het 'n klomp goed gebeur. 'N klomp nadelige goed, 'n klomp onregverdige goed, 'n klomp goed wat Josef regtig onreg aangedoen het. Maar hierdie is 'n verhaal wat ons leer, hoe herstel mens 'n verhouding in hierdie lewe. En dan kom ons agter, die verhouding tussen broers word in hierdie verhaal nie herstel deur 'n wederzijdse ek, ons is jammer oor wat gebeur het. Wat die verhouding herstel is die feit dat daar raak gesien is, dat dit wat kwaad gedoen het, dit wat in kwaad gedoen is, het in die hand van God uiteindelik uitkoms gebring. Daar het insig gekom dat die kwaad wat deur Josef se broers aan hom gedoen is, deur God in die proses omskep is, onderskep is en uiteindelik ten goede meewerk. En dan ontdek ek die Vader as die een wat my nie veroordeel nie, maar as die een wat my vergewe. En vriende, dan begin 'n mens anders dink oor vergifnis. Jy begin anders dink oor versoening. Want as die kwaad wat iemand my aandoen in God se hande vir my ten goede meewerk, as dit uiteindelik vir my uitkoms bring,
Hoekom moet ik dan voor hom of haar steeds kwaad blij? Hoekom moet ik steeds wrokkerig blij? Hoekom moet ik steeds onvergevingsgezind blij? Kan ik niet maar toelaat dat God mij uiteindelijk bevrijdt van een klomp bitterheid, van onvergevingsgezindheid, wat verhoudings vernietig niet? Jozef zou met reg vir sy broers kon kwaad wees. Hulle sou met reg kon sleg voel oor wat hulle gedoen het. Maar die emotionele groei wat bij Jozef plaasvind, namelijk dat dit wat sy broers om aangedoen het, vir hulle allemaal ten goede uitgewerkt het, dat in een droogte wat maar 2 jaar geduur het, 'n hongersnood, daar vir hulle voorsiening gemaakt wordt voor die volgende 5 jaar, dat daar vir hulle oorblijfsel is, is dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hij lief het. En nou sê ons vir mekaar, ons is gestuurdes. En as gestuurdes, kan ons ander mense vergewe, sonder dat hulle skuld bely. En dit kry vir ons nieuwe betekenis, in iemand wat na ons toe gestuur is, namelijk die Seun van God. Want uiteindelijk is hy na hierdie wereld toe gestuur, nie net om voorsiening te maak, om mense van hulle honger te red nie, hy is gestuur om finaal die breuk in die verhouding wat daar tussen God en mens is te herstel. Daar is vrede tussen ons en God, deur Jesus Christus, ons Here. So ons leer dat ons ander kan vergewe, sonder dat hulle skuld bely, sonder dat hulle sê, ek is jammer, want ek ontwikkel nuwe insig deur Jesus Christus en die manier waarop hy optree. Want sy optrede lê vir ons troos. In sy optrede lê daar vir ons ten diepste troos. Want sy gestuur wees gee rigting aan my en jou gestuur wees. Die feit van ons gestuur wees raak al die verhoudings waarin ons is. En dis hoe God die wereld verander, want door ons wat tot insig kom, en wat in verhoudings invloed het, en een verskil kan maak, bring God verandering in hierdie wereld. Daarom is disciples bereid om die roepstem van die meester te gehoorsaam en te volg as hy roep. En hierdie roeping van Jezus voer hy op aangrypende wyse uit. Hierdie herstel binnen die huishouding van God bewerk Jezus op een manier wat een mens sy asem wegslaan. Want Jezus wacht nie vir skuldbelydenis nie. Hy wacht nie vir mense se vergifnis nie. Nee, uiteindelik was hy as Seun van God bereid om sy lewe as een offer aan die kruis te gee, om sy lewe af te lê en dit op te neem, sodat God en mens met mekaar versoen kan word. Ek en jy bely vandag, daar is nou vrede tussen ons en God. Ons is met God versoen deur ons Here Jesus Christus. Ons leef in een verhouding met Jesus Christus. So dan moet die verhouding met Jesus Christus uiteindelijk my en jou verhoudings bepaal en beïnvloed. So nou wil ek vra, kom ons dink 'n paar oomblikke. Watter verhoudings in jou leven is daar wat by jou opkom, wat jy besef, daar is herstel nodig? Watter verhoudings moet jy gaan beïnvloed, sodat daar heling en heelheid kan kom? So dink aan daardie verhoudings. En wees daarop voorbereid, dat in daardie verhoudings wat jy nou aan dink, 'n mens of mense dalk nie gaan jammer sê nie. Dat daar nie een of ander belydenis gaan wees nie. Dat jy jou nie in 'n berouvolle persoon gaan vastloop nie. Dat mense jou dalk nie gaan vergewe nie, of jou nie gaan toelaat om hulle te vergewe nie.
Maar God nooi jou vandag na sulke verhoudings toe. God nooi jou om vandag in 'n plek te gaan staan en te sê, ek is. Julle moet nie bang wees of sleg voel oor wat julle my aangedoen het nie. Want God het my vooruitgestuur. Waar wil die Here jou vandag gebruik? Waar wil hy jou gestuurdheid gebruik om 'n verskil en heling in hierdie wêreld te bring? Mag jy op 'n wonderlike manier, sonder dat daar skuldbelydenis gedoen word, sonder dat daar selfs vergifnis gegee of ontvang word, waar heling kom, omdat jy bereid was om soos Jesus jouself te offer, jouself prys te gee en dit wat gebeur, jou gestuurdheid deur God te beleef en te ervaar. Amen. Here, baie dankie dat U ons in 'n wêreld instuur waar mense so dikwels onvergewensgesind is. Waar ons self baie keer met 'n houding werk van ek sal vergewe, maar nie vergeet nie. Dit wat hy of sy my aangedoen het, is daarom net te erg. En Here, ons besef daar gebeur met ons erge goed in die lewe. Maar uiteindelik leer ons in Josef se gebeure, sy verhaal, dat van die ergste goed wat met hom gebeur het, hom tot die insig gebring het, dat dit U is wat hom vooruitgestuur het. Dat deur die sleg wat gebeur het, daar uiteindelik goeie voorsiening en uitkoms gekom het. Mag ons elkeen bereid wees om aan onsself te sterf. Mag ons elkeen bereid wees om hierdie roeping te aanvaar, om gestuur te wees na 'n wêreld waar alles nie altyd loop soos ons wil nie, maar deur ons bereidheid om anders te wees en die verskil te maak, waar 'n verskil sal kom in Jesus se naam. Dat mense gered kan word, dat daar vir mense 'n oorblyfsel sal wees, sodat hulle gered kan word. Amen. Vriende, is my gebed dat jy 'n baie mooi week verder sal hê, dat dit regtig met jou sal goed gaan, dat jy veilig sal wees, pas jouself mooi op, en ons gesels DV volgende Sondag weer met mekaar. Mag die Here vir jou baie, baie naby wees, en mag jy hom beleef as die God wat teenwoordig is. Die Here sal jou seën en jou beskerm, die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees, die Here sal jou gebede verhoor en vir jou ook sy vrede gee. Amen. Ek groet jou dan vandag tot 'n volgende keer. Totsiens.